in die boek wat ek geskryf het, is om deur die land te gaan by die skole en die kinders die regte finansiële konsepte te leer, die students die regte goed te leer dat hulle kan implement, sodat hulle financially independent kan wees en wealth kan genereer. As jy geld gemaak, hou aan invest en moenie dit elke keer uitgee. Maak dit sin, hè? Maak dit sin vir jou. Probeer kom ons sê van swaar. So jy invest in 'n skill om te leer hoe om 'n ingenieur te word, want dit kan later weer vir jou as baie inkomste bring. Of as jy 'n ingenieur is en jy weet, hy as ek hierdie ekstra sertifikasie doen, kan ek meer geld hê. So jy invest in jouself as 'n skill. Die tweede opsie is as jy geld maak, invest in 'n business. Dit is 'n risikoe. En jy moet eers die vorige stappe volg van om die knowledge te kry om met jou aankoms sit om te leer hoe business werk voordat jy net in 'n business invest. My passion in die begin was net om 'n fiets te koop wat enige fiets te kon koop wat ek kon kry. Dit is wat my gedryf het elke oggend. Dis ek opgestaan het in die oggend en moes by my deur uitstap en die gal maak. Ek wou uitkom by 'n punt waar ek enige fiets kon koop wat ek wou hê. Too late to change it, now financial freedom too. Hoeveel meer wat jy vir jou harde werk het, hoeveel meer tyd? Almal het 'n verskillende persepsie van wat meer suiker is. Kom dit vegetable maak. Hoeveel gram meer suiker? So as jy die resepte sê wat jy moet doen, sê hoeveel uur, hoeveel harder werk, hoeveel meer dopamien jy het. So die storie verduidelik die konsep van om te hardplant. As jy harvest, dan hardplant jy. Okay? En wat ek jy wil hele goed dink terwyl ons hier gaan, is onthou jy dat die begin met Joel het ons gesê, wat kies jy? Kies jy nou die foon en die skoene en die klein goedjies? Of wag jy om jou groot droomkar te kan koop? Wat doen jy? Of jy die klein goedjies nou op om by die groot droomkar te kan kom, daai superkar waarvan ons gepraat het, of spandeer jy nou jou geld op klein goedjies en dan kom jy nooit by die superkar uit. After 10 years of replanting these seeds, he became one of the biggest corn farmers in town and one of the richest ones as well.